Welkom. Vandag duik ons diep in een van die Bybel se mees, geheimsinnige boeke. Maar ons gaan 'n groot vraag vra. Wat is die sleutel om die hele ding te ontsluit? Al die tyd weggekruip het in een enkele, maar heeltemal misverstane gebeurtenis. Ja, ons praat van die boek Openbaring. Vir eeue lank al krap geleerdes kop hieroor. Maar ons gaan vandag fokus op een sentrale konsep wat volgens 'n sekere interpretasie dalk net die hele legkaart kan laat in plek val. So, vandag kyk ons na 'n fascinerende argument wat uit die Pam Jong Sori kanaal kom. Hulle stel voor dat die sleutel waarna almal soek, 'n konsep is wat ons almal dink ons ken, die eerste opstanding. Hulle sê as ons net dit reg verstaan, ontsluit dit die hele res van die profesie. Kom ons kyk. Goed, maar voor ons by die nuwe idee kom, moet ons eers verstaan wat die meeste mense tans glo. Wat is die algemene oortuiging hieroor? Die algemene siening skets 'n prentjie van een enkele massiewe oomblik. Die idee is dat wanneer Christus terugkeer, almal, elke gelowige wat ooit gesterf het, terselfdertyd opgewek word. Een groot dramatiese gebeurtenis. Nou, wat regtig interessant is dat hierdie siening hoofsaaklik op hierdie een vers gebou is. En as jy dit net so lees, klink dit nogal duidelik, of hoe? Dit sê, die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Klink redelik eenvoudig. Maar, hier is waar die prentjie bietjie begin skeeftrek. Dit laat jou met 'n paar redelik groot logiese probleme. Dink gou daaroor, as al hierdie mense nou opgestane geestelike verheerlikte liggame het, hoe funksioneer hulle dan in 'n fisiese 1000-jarige koninkryk waar ander mense nog doodgewoon trou en kinders kry? Sien jy die probleem? Dit skep 'n soort hemel op aarde situasie lank voor die Bybel sê dit eintlik moet gebeur. Dit klop net nie lekker nie. So, wat is die probleem nie noodwendig die teks is nie, maar hoe ons daarna kyk. Die bron wat ons ondersoek sê baie mense benader die Bybel soos daardie bekende storie van die blinde mans en die olifant. Die analogie werk min of meer so. Jy is in 'n donker kamer met 'n olifant. Jy voel rond en al wat jy beet kry is die olifant se poot. So, wat is jou gevolgtrekking? Dis 'n pilaar. Jou afleiding is logies, gebaseer op die beperkte inligting wat jy het, maar dis heeltemal verkeerd. En as jy net die steer beet kry, kom jy dalk tot die gevolgtrekking dat dit 'n tou is. Weereens, 'n ander geïsoleerde stukkie bewys lei tot 'n heeltemal ander, maar steeds onvolledige prentjie. So, die probleem is wanneer ons hierdie losstaande dele, hierdie los verse vat en dit verkeerd aan mekaar sit, skep ons 'n teologiese monster. 'n Verwronge en verwarrende prentjie wat glad nie soos die regte dier, die ware boodskap lyk nie. En die argument is dat dit presies is wat die algemene siening doen. Dit kombineer per abuis verse oor die wegraping, soos 1 Tessaloniense, met verse oor die finale transformasie aan die heel einde, soos in 1 Korintiërs. Dis soos om die olifant se stert aan sy kop vas te plak en dan te wonder hoekom die ding so vreemd lyk. Goed, so as die ou prentjie skeef is, hoe lyk die korrekte een dan? Kom ons kyk nou na die kern van hierdie alternatiewe interpretasie, maak gereed want hierdie verander nogal die spel. Hierdie nuwe interpretasie begin met 'n redelik radikale stelling. Die eerste opstanding is nie vir alle gelowiges nie, glad nie. Dit is 'n eksklusiewe gebeurtenis, gereserveer vir 'n baie spesifieke groep mense. En kyk hier, dis nogal 'n kragtige bewysstuk. Die argument is dat die enigste plek in die hele Bybel waar die woorde eerste opstanding letterlik saamgebruik word hier in Openbaring 20 is. En wie beskryf dit? Wel, dit praat spesifiek van die siele van die wat onthoof is vir hulle getuienis. Dis baie spesifiek, nie sommer net alle gelowiges nie, nee, net die martelaars. Hierdie raamwerk wat hulle uit 1 Korintiërs 15 bou, vervang die idee van een groot opstanding met 3 duidelike aparte fases. Eerstens het jy Christus, die eersteling, duidelik. Tweedens, met sy koms kry jy die martelare, dit is dan die eerste opstanding. En dan, eers heel aan die einde van die 1000 jaar, volg die derde groep, al die ander gelowiges. Sien jy die verskil? So, as hierdie nuwe definisie die sleutel is, hoe verander dit die res van die legkaart? Die hele eindtyd tydlyn. Kom ons sit die stukke nou op hulle regte plekke en kyk hoe die prentjie verander. Hierdie nuwe volgorde los dadelik daai logiese probleme van vroeër op. By die wederkoms word die martelare opgewek met verheerlikte liggame om saam met Christus te regeer. Die gelowiges wat nog lewe word weggeraap, maar in hulle fisiese liggame om in die 1000-jarige ryk op aarde te leef. En eers 1000 jaar later,
by die laaste bassein van die opstanding en transformasie van alle ander gelowiges plaas. Skielik maak alles baie meer sin. So die hele ding draai om hierdie een deurslaggewende idee. Nie een groep opgestane heiliges nie, maar twee. Twee duidelike, afsonderlike groepe, geskei deur 'n volle 1000 jaar. Eers die martelaars en dan, baie later, al die ander. So, die groot wegneempunt is dit. Hierdie is nie net 'n klein teologiese debatsverskil nie. Dis 'n fundamentale verandering. Deur net daardie een definisie, wat die eerste opstanding regtig is, reg te stel, word die hele kaart van eindtyd gebeure dramaties en logies herteken. En dit los ons met 'n laaste uitdagende gedagte. As die herdefinering van een enkele frase so 'n massiewe verskil kan maak, laat dit jou wonder. Watter ander sleutels lê dalk nog reg onder ons neuse, weggesteek in verse wat ons gedink het ons verstaan? Hoeveel van ons begrip is gebaseer op die hele olifant? En hoeveel is maar net die poot of die stert?